Aaron Motsoaledi die regering se eie loerbroer? Die Sentrum vir Grondwetlike Regte het 'n paneelbespreking gehou oor die minister se omstrede voorgestelde wette op alles van kos tot sigarette. Te veel suiker in jou koppie koffie soggens, te veel sout saam met jou middagete en te veel glasies wyn saam met aandete is ongetwyfeld sleg vir jou gesondheid. Maar het die gesondheidsminister die reg om met allerhande reëls en regulasies vir ons voor te skryf hoeveel ons mag en nie mag eet of drink nie? Grondwetkenners sê nee. Die meeste van hierdie beperkings op vryheid kom nie uit die wetgewende proses uit nie, uit die Volksraad uit nie, dit kom uit administratiewe besluite wat agter geslote deure geneem word in Pretoria, so dit is nie eers demokraties gedoen nie. Ook die ekonomie word hierdeur geknou. Dave Stewart van die F.W. de Klerk Stichting wys daarop dat entrepreneurs met die potensiaal om Suid-Afrika se eie Steve Jobs, Bill Gates en Mark Zuckerberg te word, dit moeilik vind om plaaslik te floreer. Op die oomblik is oorregulering die grootste enkele probleem van klein en medium grootte besighede. Dit is meer as 8% van hulle omset en dit kan hulle nie bekostig nie. Die paneellede beskryf die minister se planne as 'n tsunami van wette en was dit eens. In 'n demokrasie moet mense toegelaat word om hulle eie besluite te maak. Danielle de Plooy, Jenies, Johannesburg.